Die mynwerk sien het in die 60er jare besluit om met studiefonds te begin. En wat hulle daar het gesê het, is dat daar was baie min Afrikaanse jongmense wat destijds studeer het, ek denk minder as 5%, en hulle het besluit om twee dinge te doen. Die een is, hulle het fondse gewerf vir die totstandkoming van die destijdse RAE in Johannesburg. Elke week het van die mynwerkers dan geld gegee en hulle het dan dit dan geskenk om die RAE van die grond af te kry. Die tweede ding wat hulle gedoen het, was om 'n studiefonds te begin. Nou, hulle het weer eens bydraes van lede afgekry, allerlei maniere, fondse gewerf, funksies gehou en so aan. Toe ek hoofsekretaris geword het, toe was daar net twee beurse van R2000 elk. En ons het so min geld uit het gehad, ons kon die R2000 kon ons nie eens op een slag uitbetaal nie, ons het afbetaal aan die universiteite. 30 April 1953. 'N brief van die helpende hand. En hierbo aan die brief word die missie van die helpende hand verduidelik. Elkeen van ons gaan maar net een keer deur hierdie lewe. As ek dus enige weldaad kan bewys aan 'n minderbevoorregte medewerker, laat ek dit nou doen. In daardie selfde tyd was Rina Venter 'n jong meisie. 'N meisie met 'n droom. 'N droom om 'n maatskaplike werker te word. Haar pa, 'n mynwerker. En hulle sukkel. Sukkel om finansiëel haar droom te laat realiseer. En haar toegang tot haar droom was 'n weldaad. 'N weldaad van die helpende hand studiehulp. En Rina Venter het later dokter Rina Venter geword, wat 'n reuse rol gespeel het in die Suid-Afrikaanse Vrouefederasie en later as minister van gesondheid. 'N merkwaardige vrou en 'n weldaad wat haar gehelp het. Ons glo die beste helpende hand is die hand aan die einde van jou eie arm. Maar dis baie belangrik om nie net mense se armoede vir hulle, wil ek amper sê, draagliker te maak nie, maar om te sorg dat hulle in die armoede verval nie, om te sorg dat hulle daaruit kom. En die enigste manier is opleiding. En die rede daarvoor is dat daar 'n regstreekse verband tussen jou vlak van opleiding en jou vlak van welvaart. Ons het op rentevrye studielenings besluit, want dit is 'n baie goeie middeweg tussen gratis en verniet beurse en aan die ander kant lenings wat jy ten duurste banklenings wat jy baie geld aan rente moet betaal. My droom is dat elkeen wat wil studeer, moet kan studeer. Geld moenie die struikelblok wees nie.